Tess, ek gaan eerlik met jou wees. Ek is befok vir Johanri. Dit wil vir my voorkom asof Johanri 'n bietjie inspired is deur Ansu. Het sy al gekopie? Ek dink is dit tog gekopie nie. Dit was hulle albei se idee saam. Dis nie Ansu wat petty is nie. You took Ansu's IP and you went with it. Jy weet wat ek het in die ding gelees die ander dag gesê. Stay away from people that keep playing the victim in situations that they've created. Eendag, hopelik, kan ek en jy mooi oor tee sit en ek kan 'n bietjie praat met oor wat ek experience het as 'n kind met my ma en hoekom ek so teenstandig is oor manipulasie en gaslighting en hierdie victim victim die hele tyd en almal beskerm jou, maar inteendeel, wie beskerm die persoon wat, wie beskerm nou vir Ansu? As ek die lig in die donkerte kon sien van myself, is ek seker dat Johandri dieselfde kan doen. But she needs to take the leap to actually do it. Empatie gaan Johandri nie daar kry nie, want julle speel in daai rol in die hele tyd. You are enabling her monsters. I will be the friend to tell her to stand up, get up, fix herself, if not for her, but for her child. I had to be subjected to that kind of crap, want my ma het ook 'n goeie hartjie. Tessa en Louise dink ek het nie empatie nie en hulle dink nie ek kan verstaan waardeur sy gaan nie, maar ek doen. Ek doen genuinely verstaan wat sy gaan, want ek sien my ma in haar en ek sien myself in haar kind. And I see this unraveling and it's not pretty.